As u wil, kan u u Bybels oopmaak by Genesis 50. Ek gaan net een versie lees, hy is hier op die bord. Genesis 50 vers 20. Voordat ons uit die Bybel lees, kom ons sluit ons oë in gebed. Here ons Here, u is goed vir ons. Ons harte borrel oor van vreugde. U is so goed vir ons. Niks van wat ons hier beleef verdien ons nie, Here. U kom uit genade na elkeen van ons en u voorsien aan ons mildelik. Dankie daarvoor. Here, ons het die afgelope tyd die hitte gevoel, die son wat so warm op ons skyn en so gesmag na 'n bietjie reën. Toe kom die reën. Baie dankie daarvoor. Dankie dat ons ook die versorging op hierdie manier kan beleef. Wanneer ons nou weer paaie skraap, grondpaaie voorberei, regmaak, dan doen ons dit met dankbaarheid, want u het reën gestuur. Here, so laat u dit ook in ons lewens reën. Nou vanoggend met hierdie nagmaal, nou wanneer ons die woord oopmaak en daaruit gaan lees, so bid dat u ons sal seën met die verkondiging van die woord. Kom, geef vir elkeen van ons een speciale woord, daardie iets wat ons saam met ons sal vat, wanneer ons hier uitstap. Tot eer van die naam. Amen. Genesis 50 vers 20 is Josef se woorde aan sy broers, wanneer hulle besef, dit is hy, wie hulle as slaaf verkoop het, jare gelede, en hier is hulle hand nou, in sy alle lewe nou in sy hand, en hulle val op hulle knie voor hom neer, en hy sê, julle wou my kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen, hy het gesorg, dat 'n groot volk, nou in die lewe gebly het. Net daar die vers. Ons het verlede Sondag gekyk na Genesis 1 tot 11. Ons het Genesis 3 vers 15 gelees. Daar die teks waar Jesus, waar God kom en hy aan Adam en Eva 'n belofte gee van 'n oorwinnaar. En wanneer hy met die slang praat, gee hy hierdie belofte en sê daar sal 'n stryd wees. Die nasaad van Eva sal die slang se kop vermorsel en hy sal daardie nasate van Eva aan die haakskeen byt. Daardie belofte is die eerste verwysing dat daar iemand sal kom, Christus. Ons sê in die ou taal was dit beskryf as die moederbelofte. Selfs hier by hierdie teks in Genesis 3 is daar al 'n verwysing na Openbaring toe. Heel aan die einde van die Bybel. En 'n hele paar na Christus. Ons moet 'n paar dinge in gedagte hou. Wanneer ons na hierdie teksgedeelte kyk, hierdie teksvers, dan gaan dit om die kwaad wat Josef se broers hom wou aandoen. En so loop daar 'n lyn van die sondeval af, van Genesis 3 af, loop daar die gevolge van sonde, soos 'n draad, ons kan nie sê soos 'n goue draad nie, miskien soos 'n swart draad, reg deur die Bybel. Ons moet 'n paar dinge in gedagte hou. Wanneer ek met sonde gekonfronteer word, moet ek onthou, dit is nie maar net my besluit nie. Dit is nie iets wat in my ontstaan en nou moet ek maar net besluit en dit is 'n ja of 'n nee en dit is maar al nie.
Sonde het 'n externe bron. Satan is aan die werk. Hy is listig. Hy loop rond soos 'n brullende leeu om te verslind wie hy kan. En so kom daardie besluite, daardie oomblikke ook oor elkeen van ons lewe waar ons daardie besluite moet neem en word dit aangespoor deur Satan. In die tweede plek moet ons onthou dat sonde verbreek, verniel die lewe soos God dit bedoel het. In die derde plek, God beloof oorwinning. Hy stel ons in staat om 'n lewe van oorwinning te kan voer. Ons moet, wanneer ons dit vir mekaar sê, wanneer ons hierdie tekens hier voor ons het, dan besef ons net opnuut dat hierdie oorwinning, hierdie alternatief wat Christus vir ons kom stel het, nie goedkoop of sommer net maklik was nie. Ons is duur gekoop. Onthou, direk na die sondeval, is daar net een ding wat vergifnis kan bring. In die Ou Testament moes die volk 'n dier offer. Bloed moes vloei. 'N offer, 'n waardige offer moes gebring word. En so het die lyn geloop tot en met Christus, daardie volmaakte offer wat aan die kruis vir ons gebring is. As dit nie daarvoor was nie, dan sou ons nog gereeld diere moes offer. Wanneer Adam en Eva voor daardie besluit te staan kom, wanneer hulle van daai vrug moet eet of nie, het God vir hulle gesê, as julle van hierdie vrug sou eet, sal julle sekerlik sterwe. Die slang kom en hy sê, nee, julle gaan nie sterwe nie, julle sal soos God wees. En toe eet hulle van daardie vrug, hulle besluit om daarvan te eet, ongehoorsaam te wees aan die Here, daarvan te eet, en toe sterf hulle dadelik. Nee, Adam en Eva het nie dadelik gesterf nie, was God dan nou verkeerd? Was die slang reg, hulle sal nie sterf nie. Nee, op daardie oomblik wat hulle besluit het om ongehoorsaam te wees, om van daai vrug te eet, het daar iets gesterf wat erger is as maar net 'n liggaamlike dood. Daardie harmonieuse verhouding, daardie vredevolle verhouding wat tussen God en mens was, is deursny, verbreek, eintlik verskeur. Die mens se verhouding met God sou nooit weer dieselfde kon wees nie. Wat erger is as net dood, is die tweede dood, vir altyd weg van God af. Van daardie oomblik af is alles anders. Ek het in 'n vorige gemeente waar ek oor die sondeval gepreek het, 'n voorbeeld gehad, hier is nou net nie vanmôre die regte kinders in die erediens nie, daai dag was daar. Maar ek het net voordat ons met die erediens sou begin, toe ek sê kom ons word stil en ons begin met die erediens, daar loop al twee kinders so in die kerk in, en die boetie jagie sissie, en sy skree, en hy skree agterna, en toe hulle hier voorkom, toe vang hy haar, en ek sê vir hulle stop, maar jy moes daai reaksie van die ouer mense gesien, en dan wou 'n paar mense opspring, en hierdie kinders sommer dadelik uit die kerk uit kry. En ek vra vir die kinders, nee, maar wag, wat doen julle nou, ons is besig om kerk te hou, en die boetie sê, nee, maar sy het eers te begin, en die sissie sê, nee, hy is nie, hy het eers te begin, en dan begin hulle mekaar beskuldig. En toe sê ek vir hulle baie dankie, en ek geef hulle elkeen 'n lekkertjie, hulle kan maar gaan sit in die banke, ons het nou klaar gepreek. Dis wat met die sondeval gebeur het, vir die eerste keer, in die geskiedenis,
draai mensen naar elkaar om en wijs die vinger naar elkaar en naar die slang. En Adam wijs die vinger zelfs naar God. Het is niet mijn schuld, nee. Het is jouw schuld. Heere, het is die vrouw wat u mij gegeet. En zo zien ons die afwaartse spiraal van zonde. Dit raak net erger en erger, totdat dit een punt bereik het waar God die mensdom wil uitroei, als het niet was vir een rechtvaardige, vir Noag en sy familie nie. En daar kom God en dier Noag begin hy opnuut met die mens. Sien toe Noag uit die ark uit kon kom, na die sonvloed voorbij is, eerste ding wat hy doen, hy gaan kry een hoogte, hy bou een altaar, hy offer aan die Here. Regverdig, getrouw, stel sy wil, ondergeskik aan die Here sin. En dan, gaan die spiraal maar weer voort, weer verder, tot by Babylon, die toring van Babylon, waar in Genesis die mens soos God wil wees, wil die mens by Babylon God een mens laat word, soos een mens laat word. En dan kom Genesis 12 en ons lees van Abraham. Aanvankelijk die verbond wat God met Abraham sluit om vir hom een nieuwe land te gee, sê vir hom trek, ek sal vir jou land gee, ek sal jou voorspoedig maak. En Abraham wat glo, op grond van dit wat die Here sê, aanvaar hy dit en hy gaan en hy doen. Maar dan sien ons hoe selfs Abraham ook die Here teleerstel. Twee keer ontken hy dat Sara sy vrou is, dan neem hy vir Hagar, sy slavin, in sy slaapkamer in, om een nageslag te verseker. Selfs hy maak foute. Ons sien daarna vir Isaac, sy seun, Isaac wat twee seuns gehad het, Esau en Jacob. Ons sien in Jacob se lewe dat hy ook voortdurend foute maak, sonde doen. Esau se eersgeboortereg steel, dat hy links en regs bedrieg, en dat hy op die ou einde ook bedrieg word, vooral ook deur sy oom Laban. Jacob wat kom, hy 12 seuns, die 10 ouer seuns, so jaloers op die tweede jongste, Josef, en dat hulle hom op die ouwe verkoop, om een slaaf te word in Egypte. So sien ons, hoe die mens, as daar een ding is, wat die mens in staat is, om by uitstek goed te doen, dan is dit om die mooi wat God gee, die geleenthede, die moontlikhede wat God daar stel, af te breek, te vernietig, te verskeur. En elke keer kom God opnuut weer en hy wys hy is getrou. Hy wys hy het ons lief. Hy kom na Abraham toe, Genesis 15, 17, sluit hy sy verbond met Abraham. Dit is vir my die mooiste mooi, om te besef dat Abraham word, God sê, kom uit jou tent, uit, kyk op na die hemel, wat sien jy, en hy sien die sterre in die hemel ruim, en hy sê, kyk daar, is asof daar die sterre in die hemel ruim, God se verbond, sou skryf, vir hom, wanneer hy daarna weer buiten kom, en hy na die sterre kyk, is dit, asof elke ster, elke liggie wat hy daar sien, soos die nagmaal vandag hier voor ons, een teken is, dat God homself aan hom verbind, en vir hom een belofte gee. Jacob, op een dag wat hy weer op pad terug is, en hy deur die Jabok rivier moet gaan,
stoei God met hom. Weier hy om God te los, voordat God hom nie sien nie. En word sy naam verander na Israel toe. Josef word op jou einde aangestel as tweede in bevel in Egypte. Hy red Egypte van hongersnood, maar hy red ook die wereld rondom Egypte, ook die Jode van hongersnood. En dit is waar ons tekstvers inkom. Dat Josef op die ou einde vir sy broer sê, julle het kwaad bedoel, maar God het besluit om hierdie kwaad, hierdie lelike om te skep en goed daarmee te doen. God het gesorg. So loop die verhaal deur die Ou Testament. Josef se nageslag wat God op die ou einde weer teleerstel. Dawid op die ou einde op die toneel kom en deur Dawid God probeer. Dawid wat op die ou einde teleerstel. Op die ou einde is Jesus aan die kruis en word hierdie moontlikheid in Genesis 19 vers 4. Ek wil dit vir u lees. Net voor die 10 gebooie. In Genesis 9, ag Exodus. Exodus 19 vers 4. Lees ons, julle het gesien wat ek aan Egypte gedoen het en hoe ek julle soos op arendsvlerke veilig gedra en na my toe gebring het. As julle my gehoorsaam en julle aan my verbond hou, sal julle uit al die volke my eiendom wees, 'n koninkryk wat my as priesters dien en 'n gewyde nasie. Die hele aarde behoort immers aan my. Dit is wat jy aan die Israeliete moet vertel. So kom die Here in die Ou Testament en hy sê vir Israel, ek sal julle my uitverkore volk maak. 1 Petrus 2 vers 9. Lees ons, dis nou in die Nuwe Testament. Dit wat God destyds vir Israel gesê het, sê hy nou vir ons, julle, kudoskop, julle, is 'n uitverkore volk. God het jou uitverkies. Jy is hier vanmôre. Jy deel aan die nagmaal aan die tekens. Jy hoor sy woord. 'N uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeger geen volk nie. Nou is julle die volk van God. Julle toe geen barmhartigheid ontvang nie. Maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. My broer en suster in die Here, dit gaan in die eerste plek om God se eer. Nie om my eer nie. Waarom doen God hierdie dinge? Want hy word daardeur verheerlik. Elke keer wanneer 'n mens wat die geneigtheid het om sonde te doen, om verkeerd te besluit, sy wil ondergeskik stel aan God se wil en dan besluit om vir God te leef en die regte ding te doen, word hy verheerlik. Word sy koninklike priesterdom duidelik sigbaar. Onthou vandag die prys om dit vir ons moontlik te maak om so te kan leef, was in ons geval onbetaalbaar duur. Maar het word aan ons geskenk. Kom ons leef uit dankbaarheid, sê met die lewe van dankbaarheid aan hom dankie. Amen. Dankie Here dat U dit vir my moontlik maak
om reg te lewe. Dankie dat U vanoggend elkeen van ons kom versterk in ons geloof, sodat ons reg kan besluit, reg kan doen, reg kan dink, reg kan praat. U kan verheerlik. Dankie Here dat U met 'n kromstok reg uithou kan slaan. Amen.